Ja my broer, my suster, watter ontzaglike voorreg om die ewige lewe te kan hê. Amen. En was dit nie vir die Christus gekruisigde Christus en die opgestane Christus nie, is daar geen wedergeboorte nie. Is daar geen manier dat ek en jy van die ewige hel van die ewige verderf gered kan wees nie. En mag daar so 'n ewige dankbaarheid in ons harte opstaan. Amen. Mag daar 'n ewige dankbaarheid ons harte opstaan. Daar's geen god wat dit sou kon probeer doen nie. Daar's geen god wat homself god noo wat neergekom het en gesê het ek sal ek sal die straf vat vir dit wat my dienaars, die wat my moes volg, wat hulle nie gedoen het nie, wat hulle nie reg gekry het toe hulle hulle rug op my gedraai het. Ek sal die straf vat vir hoe hulle hulle rug op my gedraai het. Galasiërs 2:20, né? Ek is saam met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie. My broer my sês ek en jy kan 'n baie uh, vernietigende lewe leef. Ek gaan 'n lewe leef wat vanuit 'n plek is waar ek gekruisig is met Christus, of ek gaan 'n gaan 'n lewe leef wat my gaan vernietig. Daar's lewe wat jou gaan vernietig en daai lewe hoort aan die kruis. Jy moet jouself beveilig teen daardie vernietigende lewe. En die enigste plek waar jy veilig is teen daardie vernietigende lewe wat die wêreld en die hel vir jou kan gee, is deur die kruis. Jou beskerming is deur die kruis. Jou beskerming is deur die feit dat ek saam met Christus gekruisig. So as die vyand 'n vernietiging in my wil bring, en 'n vernietiging deur my wil bring. Wanneer hy kom klop aan hy deur. Jy sê sorry. Jy soek jy soek die lewe wat vas is aan die kruis. Jy soek die lewe wat vas is aan die kruis. Hallo. My lewe wat ek wat ek ja, opgemors het. Keuses wat ek kan maak wat totaal nie van God af is nie. In my verhoudinge, in myself en soveel dinge wat in my en om my kan gebeur. Ek kan vry wees van dit. Maar dit is daar in die kruis. In die kruis. Daarom kan ek roem aan die kruis. Hallo. Hallo. Want God het my in Christus gesit. In daardie plek. Want in daardie plek waar ek in hom gekruisig is, het ek in hom ewige lewe gevind in is hy die opstandingslewe hier binne my. Jesus staan op uit die dood. Hy staan op uit die dood deur Heilige Gees hom opgewek het uit die dood. Het hy hom opgewek oor hierdie sin om te wees wie hy is. Heilige Gees het net hom opgewek in wie hy al klaar was. Wie was hy? Hy was al klaar die opstanding en die lewe. Hy gaan in die dood in. En Heilige Gees, wek hom net op om te weet wie hy klaar is. Wie is hy? Lank voor sy dood het hy gesê, ek is die opstanding en die lewe. En Heilige Gees wil in jou opwek wie Christus in jou klaar is. Toe jy jou hart vir God gegee het, my broer, my suster, Ja hy daai in sy volheid in jou kom woon. My Heilige Gees wil kom en vir jou oopmaak wie die een is wat klaar in jou is. Christus in jou, jou hoop van heerlikheid. Die hoop dat jy 'n fantastiese lewe kan hê. Die hoop. Jesus, jou ewige hoop wat hier in jou is. Hy wil dit vir jou oopmaak, jou ewige hoop wat in jou woon. Daardie ewige hoop wat in jou woon. God wil vir jou oopmaak wie hy is. So is in die opstandingskrag, verstaan dit. Ons Heilige Gees wat gegaan het en deur dit die, wat die krag van die dood sou kon wees, het hy gegaan en dit opgewek wie Christus klaar is. En in die dood wat jy kan in jou lewe ervaar dalk. En dit wat dalk dood is, wil God kom. En hy wil in daardie plek wil hy opwek wie Christus is. Maar as jy en ek in my vlees lewe, dan kan die Heilige Gees nie Christus laat opstaan in my en vir my wys wees hy nie. Maar toe die vlees aan die kruis gekruisig is en doodgemaak is in daai staat van ek spreek dood oor my vlees. Ek spreek dood oor oor hierdie robbies in my lewe. Ek verklaar dis saam met Christus se kruis. Is, in daardie plek kan Heilige Gees kom en vir jou die môoi van wie Christus is wys. En daardie plek kan Heilige Gees kom en hy kan in daardie plek waar jy jou vlees doodmaak waar jy vir jou vlees verklaar hierdie vlees ek sê jy het gevrek ja aktiewe vorm van dood jy het gevrek jy jy leef nie meer nie Maar jy ligman sê die duiwel Jy sê maar ek sal in die geloof lewe want my geloof sal die wêreld oorwin Ek glo en ek vat my geloof kyk ek oor dit wat die vyand my wil herinner aan al die foutjies voetje, en al die dit en al die dat en al die dat en ek kyk met geloof oor dit. Ek sê maar ek vat die waarheid. Ek vat die waarheid. Ek is saam met hom gekruisig. Ek leef nie meer nie. Wie is daai ek? Ek bedoel wie wie staan? Dis nie 'n spook wat hier staan nie. Die ou ek, die ou ek, die die vrot ek. Hy's daar vasgenaal die nee waar ek in Christus leef. Christus leef deur my. Ek leef nie meer nie, maar hy leef deur my. Dit klink dit klink frietjie want ek bedoel dis tog ek en jy wat hier staan. Ons ek en jy wat hier sit. Hallo. Maar daar's 'n Christus wat leef en ek is in hom. En as Christus in nie leef nie, leef ek nie. Want my lewe is in Christus. Ek wil nie 'n lewe hê buite Christus nie. Christus leef deur my. En waar's jy dan? in Christus in Christus Amen My life is hidden with Christ Lewe verborg in Christus en daai lewe moet jy ontdek want my broer en my suster as ek en jy sakel met die vlees en met hierdie ou lewe wat ons wat gekruisig moet jy sien ek bly die heeltyd in daardie plek dan bly ek elke heeltyd in ek veramperse in soos daai Saterdag van van die van die Paasnaweek Dan bly ek in die stad dan bly ek Altyd hierdie grafbelewenis. Ek moet die hele tyd my vlees begrawe en die grafbelewenis Christus. Die Christus, die kind van God wat die hele tyd by die graf moet bly. Want ek kom nie in die plek waar ek kan ontdek die kwaliteit van wie Christus is wanneer die opgestande Christus in my, want ek moet die hele tyd met my vlees deel. Ek is die hele tyd so besig om hier te karring met die vlees en te vight teen die vlees. Ja dit is 'n dwaie saak. Met alle respek gesê. Maar ek moet kan kom na die plek. Waar Heilige Gees vir my uitlig, uitlig die opgestane Christus. En wie hy is. Amen. Amen. Korintiërs sê Hier Paulus, ek het my voorgenem. Julle ken daai gedeelte. 2:2. Ek het my voorgenem om niks anders hulle onder julle te weet. Maar halwe Christus en hom op se kruisiging. Hy sê dit vir die Korintiërs wat soveel issues met mekaar het. Kinders van die Here, maar hulle het soveel issues met mekaar. Hulle is so verskriklik geeslik en die gawes van die Heilige Gees het so ontzaglik in hulle gewerk. Hulle het die Here man het deur hulle gemanifesteer, die Heilige Gees gawes en daar was manifestasies gewees. Intens Maar in dit het daar soveel issues ontstaan en dis hoekom 1 Korintiërs 13 so so lekker so in die middel deurgekom het wat Paulus hierdie Heilige Gees vir daai klomp Christene in Korinte gesê het. Maar hy begin en dan as, as hy 'n fondament lê want hy nou moet praat met hierdie ouens wat soveel issues het. Ook met mekaar veral. Dan lê hy fondament en, en dan sê hy ek wil nie al julle sake weet. Ek wil nie al julle issues met mekaar weet. Wat ek onder julle wil weet is: Wie is die Christus, die opgestaanne Christus in julle? En wie is die gekruisigde Christus in julle? Christus en hom as gekruisigde. Daar's 'n ou mens en daar's 'n nuwe mens. Hallo? Wat het jy met die ou mens in jou gedoen? En wat doen jy met die nuwe mens? jy jy is nou maar twee jy het nie gesplete persoonlikheid nie nee maar daar's die ou mens wat jy moet seker maak hy bly daarsop by die kruis ons moet nie daai dooie probeer opwek nie hallo is jy met my daar's 'n stuk van my vandag wat ek moet seker maak hy is aan die kruis en ek dit ek kon sien in geloof in geloof sien ek daai stuk van my is vrek en as ek geloof dit kan begin glo kan dit begin 'n realiteit word. As ek eers moet bewys sê dan sit nie geloof nie, maar jy gaan net deur geloof gered word. Jy gaan net deur geloof oorwin. Jy gaan net deur die regverdig, gaan net deur die geloof wandel. So geloof is belful. Hoekom? Is dit 'n trick nie? Geloof is uit die woord pas, nie waar nie? So wanneer jy die woord glo, wanneer ek glo ek is saam met Christus gekruisig, dan is dit omdat ek die woord glo. Kyk ek net nou maar, el lewe dan lyk dit glad baie keer nie so nie. Helaai baie keer nie so en <laughs> lyk asof ek net al die ander wil kruisig. Maar <clears throat> sorry nie ek. Maar <laughs> OK. Wat wou ek sê? gekruisig. <laughs> en ek kan daar in daai plek staan en ek kan besluit. Ek sien myself aan die kruis feite ek sien 'n stukkie vlees wat oordinklik nog kan leef en nog denklik kan vleeselik manifesteer maar hoe gaan ek dit oorwin ek moet glo maar dit is nie net my geloof nie maar dit is my geloof in u woord en wanneer ek die woord glo ek 'n goeie bybel vandag gebring nê wanneer ek die woord glo en ek glo hierdie woord dat ek dit oorwin dan werk die woord teen die sonde want dit glo die woord bo die feite en dan sê ons dis jou geloof wat die wêreld oorwin maar dit is die woord inhoud van jou geloof wat die wêreld oorwin alles gaan val behalwe die woord sê die skrif né nee? die hemele en die aarde gaan geskit word en alles sal vergaan die hemele die aarde alles sal vergaan maar my woord sal nie vergaan nie. So die hoeveelheid woord inhoud van jou geloof. Dit gaan die oorwinning vir jou gee oor die vlees. So sit ek hierdie woord in my geloof. Want geloof, ek bedoel baie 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 ons glo. Jakobus sê baie ons glo, die duiwels glo ook. Die duiwels glo ook en hulle sidder. Jou geloof beteken niks net om te sê ek glo nie. Maar geloof wat uit die woord uitkom. Dit vloei in werke in wat vanuit dan waar uitkom uit die woord. Die woord wat my geloof gee en geloof wat aan egs as ek kom loop. Wat loop ek? Ek loop aan die einde van die dag loop ek die woord. Loop ek vir die woord sê. Ek loop die vergifnis. Ek loop die oorwinning. Hoekom? Want ek vat wat die woord sê. Ek is tot alles instaar die Christus met die kraggie. Ek is meer as se oorwinnaar, sterker as hy wat in my is, is hy wat in die wêreld is. En ek begin om glo. Ek begin om glo, begin om glo, ek begin om glo. Dit voel nog nie so nie, dit lyk nog nie so nie. Jy begin dit net glo. Jy besluit net ek respekteer hierdie woord meer as my eie ervaring, my eie emosies, my eie seer, my eie ofensies, my eie dit. Ek kies om die woord meer te respekteer of dit nou gaan werk en jou in die praktyk vir jou of nie. Jy glo dit gaan werk, klaar. En wanneer jy dit doen, het jy al kla oorwin. Die oorwinning is mos in jou, nie waar nie? En dan begin jy loop. En aan die einde van die dag, my broer, sal daai oorwinning manifesteer. Hy sal manifesteer. Hy sal manifesteer. Maar staan teen die vlees. Staan om te sê ek soek nie 'n vleeslewe nie. Waar ek moet sukkel die heeltyd. Die, in die kruis om my vlees gekruisig te kry en om dood te wees teenoor die, die sonde. Dood te wees teenoor die, die sonde. As daai sonde wil kom, as daai wip wil kom, as daai goed wil kom, as jy sorry jy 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 soek seker my lijk, jy soek soek seker die konelis wat gesterf het aan die kruis. Um jy moet vir Jesus gaan vra, ek weet nie waar is hy is nie. Maar hy is nou nie hier nie. Hallo, maar besluit. Ek sal vir een lewe en dit is vir hom. Ek sal vir hom lewe. Want my lewe is in hom. En vir ons eh, is, is ons nog hier. Dan sê, kan ons begin met die preek? Dan sê, goed, ons gaan na Lukas 24. Lukas 24:8. Blaas toe mos 'n bietjie saam met my, maak sommer so 'n bietjie aantekeninge in jou Bybel. As jy nie mag nie, kom dat ek vir jou Bybel gee wat jy 'n aantekeninge mag maak. Ehm um, Goed. En baie vroeg in die môre, op die eerste dag van die week, het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en die speserye gebring wat hulle deur hulle toe berei het was, voor berei was. Ons eerste vraag is eerds. Wat wil jy vir God doen? Wat wil jy vir God doen, my broer, my sussie? Jou verwagting. Ek en jy kan met sulke baie keer mooi verwagtinge iets vir die Here wil gaan doen. En dan het dit nie gebeur nie, want God het soveel iets beters. Hallo? Hier gaan hierdie ouens met 'n sekere verwagting. Hulle het 'n sekere hoop. Hulle het iets voorberei om vir Jesus te doen. Maar in hulle kop waar hulle Jesus sien, en hoe hy daar is het hulle 'n sekere beeld van hom en daarvolgens het hulle iets voorberei vir hom hulle verwag Jesus in 'n graf hulle verwag sy liggaam daar en daarvolgens het hulle iets voorberei vir hom daar waar jy Jesus sien hoe jy hom verwag daarvolgens sal jy vir jou sal jy iets voorberei môre vir jou lewe en sê ek doen dit vir Jesus. Ek doen dit vir Jesus. Jou verhoudinge, jou werk, jou studies, wat jy doen, jy doen dit vir Jesus, maar dit is gebaseer op waar jy hom sien en hoe jy hom sien. En so kan jy die res van jou lewe speserye voorberei vir Jesus sulle voorberei vir 'n Jesus wat se liggaam dood in 'n graf lê. Maar hy sien dood nie en hy lê nie in die graf nie. Is jy met my wat ek sê? Ek verstaan die beeld reg. Dit is nie dat jy het nou 'n verwagting dat Jesus dood in 'n graf lê nie. Ek praat oor die oor die perspektief net van jy kan 'n verwagting hê waar jy Jesus gaan sien môre. Maar Jesus gaan glad nie op daardie manier op daardie plek daar wees eers nie. So hier gaan hulle, hulle het voorberei met 'n sekere verwagting, sekere hoop om Jesus op 'n sekere manier daar te kry. Mm, mm. En hulle het die steen van die graf afgerol gevind. En toe hulle ingaan het, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. En baie keer in die verlede nooit meer nie in Jesus naam. Het jy het 'n seker verwagting, jy het als ingesit en jy wil 'n seker ding doen en die oomblik toe dit nie so gebeur nie draai hy om en beweeg weg en sê ek het iets probeer vir die Here doen, maar dit werk nie. Ek probeer my geloof uitsit. Ek het probeer regtig in hierdie gebedstyd ingaan of in hierdie vastyd ingaan of en, en en jy het begin probeer en en dit werk nie en jy draai om. Prys die Here, hulle het net beleë staan. Hulle het nie net dit het, het nie daar geëindig nie. Mag jou lewe nie daar eindig nie in Jesus naam. Amen. Toe hulle ingaan het, hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Is vers 3, vers 4. En terwyl hulle hieroor in verleentheid was, staan daar twee manne by hulle in blink klere. En toe hulle baie bevrees geword het, met hulle aangesigte na die aarde by gesê die manne vir hulle waarom soek julle die lewende by die dooies waarom soek julle die lewende by die dooies wat was die tweede vraag wat ons gevra het wat glo jy gaan hy doen in volgende een waar soek julle hom Ek glo nie hy gaan vir my nou 'n ewige lewe gee nie. Daarom soek ek om eintlik dan by die dood is. Eh uh, oor julle wat ek sê, Maria, dit is seker verwagting. Ons het nie vir ons gaan nie graf toe met 'n verwagting dat Jesus vir ons iets gaan doen nie. Nee, ons gaan graf toe met 'n verwagting dat ons gaan iets vir Jesus doen. Nou, uh, is julle met my? Wat is jou verwagting van Jesus? Weereens As jy vanaand gaan bid, as jy vanmiddag gaan bid, as jy môre werk toe gaan, verwag jy Jesus gaan opdaag. Verwag jy hy gaan jou kan verras? Mag Jesus jou verras, omskillyk op sekere oomblikke op te daag wat jy dit nie so verwag het nie. Is jy daarmee? Alles wat u gebeur het was nie volgens hoe hulle dit verwag het nie hulle het niks sou verwag nie. Maar eintlik omdat hulle die woord vergeet het wat God gesê het. Hallo? My vraag aan die einde van die dag vir jou is het jy die woord van God in jou hart op so 'n manier dat wanneer God net skielik opdaag, jy nie vergeet wat hy gesê het wat hy gaan doen nie. Of bewaar jy die beloftes van God so in jou hart dat sy op daag gaan jy weet sy. Nee, hy staan hy voor jou en jy noem hom die tinier en jy vra vir die een. Waar weet jy miskien dalk waar het hulle my meeste neergelê? Vra Maria wat saam met hom geloop het al die pad. Al die pad maar omstandighede kan jou so skud dat wanneer hy voor jou staan en dit hy is wat met jou praat dat jy sal dink dis die tinier en vir hom wil vra waar weet jy miskien dalk waar het hulle Jesus neergelê dat jy selfs in gebed Jesus kan soek maar hy is so voor jou hy is so voor jou hy is so reg om jou te help. Hy is so daar vir jou. Hy wil so saam met jou leef. Maar sien jy hom vir wie hy is? Sien jy hom vir wie hy is of sien jy die tenuer? Want hy is ontsteld. Hierdie Maria is ontsteld. Sy is ontsteld in haarself. In in haar ontsteldtenis vanuit haar liefde vir God. Maar in haar ontsteltenis herken sy nie die een wat voor haar staan nie. Mag God jou rustig maak. Wees stil en weet. Ek is. Ek is jou God. Wees stil en weet. Maar ek en jy, daar moet 'n stilte kom in my siel. En hierdie stilte beteken daar kom 'n geneesing. Eh, uh, ons met mekaar. Hierdie stilte beteken nie bly stil, maar dit gaan nog soos 'n terminal. Al die goed gaan nog hieso so aan. Dit gaan dit moet stil word sodat jy kan sien. Stil sodat jy kan sien. As iemand ontstelds en kwaad is en hy is ek weet nie hoekom sê ons die hel in nie. Dit is vreeslik eintlik om so iets te sê. Ek bedoel ja, sy kan nie in die hel in nie. Maar en hy is ontsteld oor 'n klomp goed. Hy kan nie sien. Hy kan nie sien wat is die regte besluit nie. As hy heeltemal buite homself is, beteken hy kan nie sien. Hallo. En God moet dit in my stil maak sodat ek kan sien. Stil sodat ek kan sien wie is dit wat met my praat? Wie roep my by die naam? Soos wat die meester haar by die naam geroep het en wat sê oom ommerk, Mdrag oom Kernet sê besef wie is hy mag dit sou wees vir jou mag dit sou wees vir my dat ons nie in gebed so staan voor die een en maar ons is waar waar het hulle Jesus sit wat moet ek in hierdie ding in my lewe doen wat moet ek rondom hierdie saak in my lewe doen wat moet ek met daardie saak in my lewe doen en die Here wil net vir jou sê Pieter of Susan En hy wil net jou naam sê sodat jy nie kan shh, kyk wie staan voor jou. kyk wie met jou praat. en jy sal vrede hê. en jy sal rustig raak. Amen. Mag die Here jou help, mag die Here my help dat ons daai genesing kan vat. Is dit reg so? Is iemand nog hier? Goed. Vers 5 en hulle het baie bevrees geword en met hulle aangesigte aad toe geval. Waarom soek julle die lewende by die dooies? Waar soek jy vir Jesus? Waar soek jy vir Jesus? My broer, my sussie, waar soek jy vir Jesus? Onthou. Hy is nie hier nie, maar hy het opgestaan. Onthou. Hy sê, onthou toe hy vir julle gesê het hulle hy nog in Galilea was. Die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van sondige mense en gekruisig word en op die 3de dag opstaan. En op die 3de dag opstaan en hulle het sy woorde onthou. Hulle gaan toe terug. Hulle gaan toe terug. Prys God. Hulle het eers die woorde onthou en toe terug gegaan. Heilige Gees sal nie uit homself praat nie, sê die skrif, maar hy sal die woorde van Jesus aan jou verklaar en jou herinner aan die woorde van Jesus. So Heilige Gees sal kom elke dag my broer, my suster, is Heilige Gees so gereed om jou te herinner aan Jesus se woorde en Jesus se woorde aan jou te verduidelik, soos wat hierdie engele dit aan hulle verduidelik het. So is Heilige Gees so getrou in wie hy is ook as God in jou en met jou. Hy is so gereed om aan jou om jou te herinner en wat God gesê het en te herinner aan wat God eintlik bedoel het met wat hy gesê het. Is hy so gereed om vir jou perspektief te gee wanneer jy by 'n plek staan waar jy Jesus verwag het en hy het nie so daarop gedag nie en hy is nie na die plek nie. En jy, dis die oomblik wat jy totaal in verwarring kan gaan. En wat goed verward kan wees in jou gemoed en jou hart en jy weet nie eens daarvan iemand. En baie keer weet ons nie eens van die verwarring wat heers hier, hier binne nie. Maar as ek gaan toelaat dat die Heilige Gees my herinner aan God se beloftes, aan God se woord, gaan die verwarring verdwyn. Maar as dit nie gaan kom, as ek nie, as hulle nie daai woord vat nie en herinner word aan die woorde van Jesus, nou verstaan ek iets. Gaan die vra net multiply en multiply en multiply en multiply in hierdie dames se lewens. Die vrae in jou gaan net meer en meer en meer en meer word. Dit gaan nie minder word nie. Dit gaan nie dieselfde bly nie. Die lewe gaan net meer complicated raak. Die vrae in jou gaan net meer word. As jy nie op 'n punt kan kom om stil te staan en nie eers tens die antwoord vir al die vrae te te soek nie, maar net God te soek. Soek God, soek die Here. Soek Hom. En in Hom sal jy antwoorde kry, ja. En van Hom sal jy antwoorde kry. Maar in watse verwarring jy ook al beleef, vra nie eers ins die antwoord nie. Maar vra waar is Hy? Waar is Hy? Want andersins is jy besig daag om die lewende by die dooies te soek soos wat die engele gesê het vir hulle. Soek nie die lewende by die dooies nie. Jy's besig aan 'n dooie saak. Jy's dalk besig aan 'n saak en 'n besigheid en die dood is in die pot in sekere goed van verhoudinge en sekere issues en jy wil die dood probeer uitsorteer. Jesus is nie in daai saak nie. Jesus is nie in daai geveg in jou kop nie. Jesus is nie is nie in daai argumente in jou hart wat jy met mense het nie. Hy is nie daar nie. Hy gaan jou nie antwoord nie. Hy gaan nie vir jou sê wie's reg en verkeerd nie. Hy gaan nie vir jou 'n antwoord daar gee nie, want hy is nie daar nie. Maar soek hom. Wie hy is. Wees na die plek om stil te word en dat Heilige Gees jou herinner aan wat Jesus in sy woord gesê het. Wat Heilige Gees, aanjou verduidelik wat was die bedoeling van God in wat hy gesê het. En jy sal 'n vrede vind. Johannes sê, nee, Jakobus sê Here, wees, wys vir ons die Vader en dis vir ons genoeg. Toen aan ons die Vader is vir ons genoeg. We will be filled. We will be satisfied if we see the Father. Die grootste vervulling, sonder dat jy weet, wat is die regte honger in jou? Die regtige reg reg regige honger in jou is om God te kan sien. Die behoefte van jou gees is eintlik Hallo. Is om God te kan sien. Hoe ek kan sê ken nou, maar probeer vergelyk met 'n ou en dit hierso nie, nie. In die woestyn loop en hy's gedihidreer hy hy kan nie hy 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 uit water nodig maar weet dit nie. Kan nie so oud kry. Kom ons sê jy, kom ons maak of jy so oud kan kry. En hy gaan hier so in een of ander halusinasie goed in en hy dink hy het dit nodig en hy tattonig hy dit nodig, maar hy het net nodig om nou daar gevat te word, neergesit te word en dan moet ons nou hom die water gee en ons moet hier dingetjies gee wat hy moet hê. Maar hy besef nie wat hy nodig het nie. Soveel keer in 'n situasie weet ons nie wat ons nodig het nie. Ek het nie nodig om dit wat ek voorberei te gaan sit op 'n dooie liggaam. Die liggaam van Jesus wat dood is. Nee. Wat het ek nodig om te doen? Ek weet nie. Heilige Gees moet vir my wys. Hoe moet ek waar moet ek Jesus môre verwag? Hoe moet ek hom môre verwag? Waar wil hy hom net opdaag? Ek weet nie. Maar as ek die Heilige Gees vra, gaan hy dit dalk vir my wys. En as ek net saam met die Heilige Gees gereed is. Dat ek so respek vir God het dat ek kan sê, Here, u jy mag opdrag enige tyd. U mag opdrag enige tyd, enige plek, op enige manier. Want dis wat hy Jesus nie gedoen het. Ek bedoel, kon hy nie net kon hy nie van net uitgekom en gesê het. Onthou julle ek het vir julle dit gesê wat dit gebeur. Nou, en ek weet nie hoekom doen die Here dit so gedoen het nie, so wat hy dit gedoen het nie, maar hy het besluit dis hoe hy dit wil doen. Hallo. So die Here kan werk en hy kan opdag in jou lewe wat hy wil. Soos wat hy hier ek wou amper sê op 'n onordelike manier. So, dan hier en dan daar en daar was hy nie daar nie. Hier gat hulle, ek bedoel, hy kom ons net byte die graf hulle gewag het. Jy weet ding sê, hier is ek. Gaan roep die ander. Bom, groepie ander, niemand twyfel, niemand het geen verwarring, almal, alles georganiseer, alles is reg. <laughs> maar as hy dit nie so wil doen nie, as hy nie wil werk soos wat jy wil, hé, hy moet werk <laughs> in jou lewe nie. Ehm, um, kom ons laat hom maar toe. Amen. Dit gaan baie beter vir jou wees. Dis as jy Hy gee hom uit die boks uit al van hoe jy glo hy moet werk en waar hy moet opdag en op watter manier hy moet opdag in jou lewe. Is ons met mekaar. Ondertoe het hy vir hulle gesê. Het. Ek los daardie gedeelte net daarso. Toe gaan hulle en gevertel vir die ander. Hulle woorde Aksies vers 10. En dit was Maria Magdalena en Johannes Johanna en Maria die moeder van Jakobus en die ander vroue saam met hulle wat dit aan die apostels vertel het en hulle woorde het vir hulle na onsinnige praatjies gelyk en hulle het hulle nie geglo nie. Broer en my sussie, baie goed wat die Here in jou lewe gaan doen. Die vyand gaan wel kom. En ander Christene self, Boetie, jy gaan na jou lewe na so klink jy, wat jy praat is 'n klomp onsinnige praatjies en die hoop wat in jou is gaan getoets word. Dit wat jy in Christus sien. En dan beteken dit nie onttrek jou van daai mense nie. Baieker as iemand deel wat die Here vir hulle gesê het of hulle belewenisse saam met God, dan kan jy sien jy sien daai ander persoon kyk jou so aan en gee vir jou so vriendelike gesig, maar sy oë sê jy's heeltemal <coughs> jy praat dwaak. Voilà. Maar tot hierdie klomp vrouens hulle nie gewip nie. Jy weet hierdie manne. <laughs> ja, actually. Meeste van rest, hierdie is hierdie klomp manne wat ons nie wil glo nie. Hulle sal nog eendag sien. Dat hulle liggewip nie, nie. As jy met 'n openbaring kom, as jy God vir jou klomp goed gesê het en iemand kyk jou aan en dink dis 'n klomp onsinne gesprekkies hierdie. Moenie jou wip nie. Moenie jou hart toe maak nie maar leef volgens wat God vir jou gesê het en bly in daardie verhouding. Daardie vrou ons het nie geloof geloop weg geloop nie. Hulle het by hulle aangedring, kom, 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 ons gaan kyk waar is die meester. Ons gaan kyk waar is die meester. Is ons met mekaar? Ja man, mag die Here jou help. Dit het nou onsinige praatjies gelyk. Hulle het hulle nie geglo nie. En interessant wat hoe verder gebeur. Ek uh Hy verskyn Jesus toe nou nie dadelik aan die hele groep nie. Hy gaan eers loop 'n ander draai. Twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 myl van Jerusaleme af was met die naam van Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het, vers 14. Toe ek dit net lees, dink ek sommer net om te sê my, maar dit is baie keer moet ons praat oor goed. Baieker is dit goed om te praat oor die woord. Om net te praat oor sekere dinge. Praat oor goed wat 'n ou nie verstaan selfs nie, maar dit beteken nie nie omdat ek dit nie nou dadelik verstaan nie, nou los ek dit net. Dit moenie 'n frustrerende gesprek wees waar ek net ek wil amper sê ek wil nie oor dit praat nie want want ek weet nie wat se antwoord nie. Ek weet nie. Maar praat oor die woord met mekaar. Praat oor die woord. Hier praat hulle oor die woord. Hier praat hulle oor wat gebeur het. En hulle wil verstaan wat gebeur het. En Jesus daag op in die gesprek waar twee saam praat oor die woord. Waar twee saam praat om te probeer verstaan, om te probeer sin maak van wat wat was die bedoeling van God? En besluit Jesus, hy maak eers 'n draai voordat hy na die apostels toe gaan. Voordat hy na sy kerndissipels toe gaan, maak hy eers hierdie so draai by hierdie twee wat praat saam oor die woord en wat 'n begeerte het om te wil verstaan wat was die bedoeling van wat gebeur het. En daar wil God soms net eerste draai loop na jou toe. Daar waar jy en daai vriend of jou, jy en jou vrou of jy en en, en iemand anders, jy en daan in jessel. Julle paar in jessel wat julle oor die woord praat en wat is die bedoeling van God? Wil God eersome skielik daar draai gooi en saam met julle praat praat oor die woord en nie net wanneer jy e openbaring het nie maar selfs baie keer wanneer jy iets nie verstaan nie ons is daar en hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het en terwyl hulle praat en mekaar ondervra kom Jesus self nader en loop saam met hulle maar hulle oë swerhou sodat hulle hom nie kon herken nie en hy sê vir hulle watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel en waarom is julle bedroef is nie asof Jesus nie geweet het nie hallo <laughs> watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en praat god vra jou vandag watse so tipe woorde praat jy met mense watter tipe gesprekke het jy met mense Wat 'n tipe gesprek het met jy met mense? Want die duiwels kyk ook. En wanneer jy en iemand anders saam praat, maar julle praat lelik eintlik in oordeel of kritiek oor iemand anders. Dan hoor daai ander geeste dit ook. En daai demontjie van kritiek en daai demon van, van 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 oordeel en van van wat ons ook al goed wil doen. Hallo hoor jy maar maar daai tweeetjies hulle praat my taal. En en daai ou geusie kom, daai ou demontjie kom s'n sê, "Jee, hey, wat praat julle? Wat praat julle hierso jong?" Jy weet waar hulle nie die duiwel wat dit sê nie. Ek <tied> bedoel, daailek. Maar of ons kan oor godsdienstigheid praat en daai demontjie van godsdienstigheid kom eweskielik saamstap en sê, "Wat praat julle? Waarhoor praat julle? Ehm, wat, wat gaan bietjie hierso aan?" Jy weet. Dit lyk na gesellige gesprek oor verwerping of oor kritiek of oor godsdienstigheid. Hallo, maar waar twee saam oor die woord begin praat, wil Jesus inkom en sê: Waaroor praat julle? Ek wil deel wees van die gesprek. Praat oor die woord, my broer, my suster of jy om nie verstaan en of jy om verstaan. Maar wanneer jy dit geniet om oor die woord te praat, nie net frustreerd is oor die woord want jy moet 'n antwoord kry oor een of ander saak, maar jy praat oor die woord. Jesus wil in daardie geselskap wees. En Jesus wil opdaag in jou gesprekke. Jesus wil opdaag in jou gesprekke. En homself insluit in die gesprek sê. Waaroor praat jy? Dis hier met my. Maar of 'n duivel gaan vra waaroor praat jy? Of Jesus gaan vra waaroor praat jy? Dan beteken dit net nou nie heeldag net oor die Bybel praat nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar wat jy praat kan eerbaar, lieflik, loflik, aanneemlik, skoon, heilig wees. Dis ons met mekaar. Regtig my broer, my suster, dit kan nie wees dat jy weet ons is bymekaar op 'n Sondag en en ons nou op baie keer bietjie wat iemand bietjie kuier. Ek sê nie almal moet na na die tyd met mekaar kuier nie. Glad nie, daar seker mense wat ek verstaan wat jy glad nie meer hiermee mee wil kuier nie. Ehm. Ja, dis so iemandie, hè? Goed. Maar wat ek sê is as jy nie begin moeite doen. Moenie voor jou voel as jy dalke gaan ek praat nie van hier nie. Daar's baie ons wat wat na die diens dadelik moet gaan wat in die week baie by baie gemeenteliede uitkom en grait excellent excellent maar wat ek net sê is as jy nie moeite doen om by jou boeties en sissies uit te kom nie ek tog God het moeite gedoen om by jou uit te kom maar hy het nie net vir jou gesterf nie hy het vir 'n familie gesterf en hy wil in gesprekke betrokke wees en gesprekke is nie net jy met jouself nie <coughs> dis jy saam met iemand anderste in die woord oor die woord oor God oor waarheid oor dit wat mooi is oor dit wat lieflik is oor dit wat loflik is oor oor die natuur oor die skepping oor oor mooi en verhoudinge oor kwaliteit oor goud en harte oor oor dit wat mooi is wat daar buite gebeur oor uitdagings maar oor en en oor behoeftes en oor goed wat ons moet onthou oor goed wat ons moet geniet in die lewe kom ons maak 'n lys van 'n miljoen dinge maar in daai gesprekke met mense in daai fellowship in daai saamwees wil god betrokke wees by sy kinders en daar jesus in hierdie gesprek op en dis nie asof hy hier is nou al hierdie tyd het nie ek moet uit nou opgestaan dis 'n paar goed wat moet gebeur en dan gaan hy, hy hemel toe hallo maar dit is van belangrik om hierdie draai te gooi hiso in hierdie gesprek van hierdie manne Watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel en waarom is julle bedroef en die een wie se naam Kleopas was antwoord en sê vir hom is u alleen 'n vreemdeling in Jeruselem <laughs> So toe ek dit lees toe to, dink ek Here hoeveel keer het ek u as 'n vreemdeling hanteer in my gesprekke <laughs> dat ek so betrokke is en alweer Die Jesus wil vra maar verstaan u nie wat hier aangaan nie. Verstaan u nie wat gebeur hierso in my lewe of verstaan u jy, jy sê dit nie so vir die Here nie maar jy is so betrokke in gesprekke dat Jesus amper soos 'n vreemdeling gehanteer word soos wat jy gefokus is in hierdie saak. Prys die Here. Hy het nie weggeloop toe hulle dit gesê het nie. Toe hulle vir Jesus vra of hy 'n vreemdeling is in Jerusalem. En weet u nie van die dinge wat in hierdie dae waarin in hierdie dae waarin gebeur is wat daarin gebeur is. En hy sê vir hulle watter dinge het hulle antwoord hom. Die dinge aangaande Jesus die Nasareëner, 'n profeet wat dat hy 'n profeet was, kragtig in werk en woord voor God en die hele volk. En hoe ons opperpriesters en owerstes hom oorgelwer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En dan vers 21. En ons het gehoop. Helaat 'n seker hoop gehad. En ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Ons het 'n sekere hoop gehad. Ons verstaan die dinge nie, want ons het 'n sekere hoop gehad dat Jesus op 'n sekere manier gaan optree en op 'n sekere plek gaan wees en 'n sekere ding gaan doen en hy het dit nie gedoen nie. Nou is hulle verbitterd nie. Hulle is nie verbitterd nie. Prys God, hulle is nie op daai plek van hulle totaal alle hoop verloor nie. Maar ons het wel dit gehoop. Ons verstaan nie wat gebeur nie. My broer, my sus, wanneer jy in jou lewe met 'n klomp goed met met as daar verwarring is en as vrae en as goed, wees versigtig met besluite wat jy maak. Wees versigtig met besluite wat jy maak. Voordat jy nie weet jy het reg by God uitgekom nie. En jy het God toegelaat om jou te praat. Ons het gehoop dat dit gaan gebeur en ons het tot die slotsom gekom. Dit help nie om daai woorde te geglooi nie, dit help nie. Hulle nee, het nie daar gegaan nie. Hulle het nog hulle het nog nie daar gegaan nie. Is jy met my? So jy het 'n sekere verwagting, jy's teleurgestel in sekere verwagtinge wat jy gehad het, selfs in verhoudings, selfs in goed met jou toekoms. Jy het 'n sekere verwagting gehad het en dit nie gebeur nie. Jy het gehoop dat sekere goed sou gebeur en dit het toe nou nie so gebeur nie. Nou Hideoel, hoop dat jy 'n besluit gaan neem. En dit gaan 'n besluit wees op grond van wat jy beleef het, in plaas daarvan om net voor God te wees en toe te laat dat hy in 'n gesprek met jou kom. Maar wees ook in gesprek met ander. Maar baie keer as ouens teleurgestel is, dan onttrek hulle. Baie keer as mense teleurgestel is en dit wat hulle gehoop het sal gebeur, het nie gebeur nie, dan dan die ou vlees manier dis ek ontrek ek ontrek in myself en dis waar jy oor hierdie gaan kom praat nee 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 kom by God hè kom by die woord hè kom by mense uit kom by mense uit en wat julle saam praat oor die woord saam praat oor dit was die verwagting geweest ek het gehoop dit sal gebeur dit het nie so gebeur nie wat Wat beteken dit die feit dat dit nie so gebeur het soos wat ek gehoop het dit moet gebeur nie? Wat wat beteken dit? Kom maar probeer dit uitfigure as ek nou so kan stel. Maar kom ek bring dit voor God saam met ander mense. Want my perspektief is my perspektief, net net ek. Maar aan 'n hele uit van raadgiuers kom 'n plan mos tot stand as ek reg verstaan, né? Nee en wanneer hulle saam gepraat het. Hoeveel keer in die Ou Testament, dan het hulle saam gepraat en toe hulle met mekaar gepraat het. Esra, daai ons ook, hulle het saam gepraat en hulle het 'n gedenkboek geskryf alles wat God gesê het. Hulle het saam gepraat en hulle het gesê ons glo nie wat die 10 spionne sê, sê ons glo nie wat die 2 wat Josie en Kaleb sê nie. Hulle het saam gepraat en hulle het gestaai vir Moses en maak vir Josia en Caleb dood en in hulle saampraat het hulle seker gemaak dat hulle al daai hoeveel jare dat hulle moet almal sterf in die woestyn en hulle hele toekoms mis vanuit die saampraat So ek kan saam praat en saam praat kan verskriklik gevaarlik wees met die verkeerde mense wat ek die duiwels kan roep om my weg te vat van my destiny sodat ek moet gaan sterf in die woestyn. Of ek kan saam praat met sekere mense wat ek weet hulle het respek vir God, hulle het respek vir die woord. Dit gaan vir hulle eersens oor die woord. En so man en so vrou as jy vir hulle stel om te kan vertrou. En jy beter sulke mense in jou lewe hê met wie jy saam praat. Maar leef op jou eie, dis oukei. Maar as jy leef in God se wil, nie. Jy kan nie God se toekoms vir jou sien as jy op jou eie lewe nie. My ne stompie, uh, duimpie wat ek afgekap het, weer eens het nie weggehop en in 'n pof ander gaan bly nie. Die lig gaan met mekaar nodig. Ons is uh, met mekaar. Hallo. Vir al n 'n tyd soos hierdie, my broer, my sus, vir al n 'n tyd soos hierdie met dit wat voor lê. Ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Maar nou is dit vandag. En met dit alles nog bo op dit alles. Maar met dit alles is dit nou die derde dag van dit plaasgevind het. Plaas het. <laughs> Ironies dat dit so daar staan. Met <laughs> met dit alles my broer, is jy dalk op die punt van die grootste deurbrak van jou lewe. Jy staan voor die oplossing die soveel keer het die Here voor my en jou die oplossing reg voor ons is hy met sy oplossing reg voor jou die deurbraak staan reg voor jou en dis wanneer die vyand wil seker maak dat jy in verwarring die stemme van die verwarring meer gaan lei na luister as sien wie staan voor jou God is met jou. God staan voor jou. God is in jou toekoms. God is in vandag. God praat met jou. Die oomblik wat jou hart oop is om na hom te luister, sal sy stem daar wees. Sal dit duidelik wees wat God vir jou wil sê. Hy's daar. Hy's daar. Hierdie manne sê vir die een wat opgestaan het wat reg voor hulle staan. sê Die ergste van alles is, dis nou al die 3de dag. <laughs> ja, dit is nou al die 3de dag want dit is die dag van deurbrak. En ons kan sê, dit is nou al so ver hierdie situasie. En miskien moet jy dit as 'n gesegde vat om te sê, ja, dit is al die derde dag. Wat beteken dit? Dit is die dag van deurbrak. Dit is die dag waar die deurbrak klaar daar is. Dis die dag wat die oplossing al klaar by jou is. In Christus uit, jy klaar jou oplossing, jy het klaar jou deurbrak. Dit is vir jou. Maar kan jy hoor wat hy vir jou sê? Kan jy hoor wat hy vir jou sê? voor jou staan die deewraak kyk in sy oë sy naam is Jesus wie op jou opgestaan 'n herder is ons met mekaar dit is nie nou net die derde dag maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was hulle het ons ontstel toe hulle sy liggaam nie kry nie het hulle gekom en gesê het hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê dat hy lewe. Ons word skoon ontstel. Ontstel oor die waarheid. <laughs> Wanneer ek en jy baie keere dink in die verlede nie meer nie. As ons hier dinge gaan, dan kan ons bietjie onstuimig wees. En dan moet iemand my nie nou nog staan en ontstel nie. Ek wil nou dinge probeer uitfigure hoe dit moet werk en hoe dit nie moet werk nie en ek het nou iemand nodig wat my nou ontstel nie. Hallo? Net ek. OK. Goed. So los my nou net alleen. Ek is ek is ontstel. Ek het ek ek, ek moet goed uitfigure. Prys God. Helaat nie so besluit gemaak nie. Wat hulle goed nie verstaan het nie het hulle maar dit toegelaat dat iemand hulle ontstel. Mag daar mense wees wat jou ontstel wanneer jy in verwarring bety is of wanneer jy eintlik nie akuraat is nie. Here waar ek nie akuraat is nie en ek voel frustreit in 'n situasie, stuur maar asseblief iemand wat my kan ontstel. <laughs> okay. Alright. Stuur maar iemand wat my kan ontstel maar dat ek in daardie onsteltenis asb lief die waarheid sal hoor dat ek sal deur daai onsteltenis werk om by waarheid uit te kom want hulle het eintlik daai vrouens het hierdie klomp manne eintlik net ontstel met die waarheid en ongelukkig vir my vlees en jou vlees raak ons baie keer ontstel van ons die waarheid hoor nie waarheid van Jy was reg en jy was verkeerd nie. Daai ons praat nie van daai ou nou daai fights nie. Ons praat van my vleesig wil nie noodwendig altyd die waarheid hoor nie. En hierdie was nie waarheid oor iemand wat goed goed eh uh, tereggeweis word nie. Die waarheid hoor dat jy sekerd en jy moet verander. Ek praat ek praat net van gewoon plain waarheid om goed te verstaan. Baie kere raak ons ontstel omdat ons seker goed nie verstaan nie gaan kyk en jy word jy gaan so goeie paar 100 voorbeelde as ouens sou dit nie verstaan het nie hoe ontstel dit hulle geraak want baie keer voel hulle dit dan nie ook nie in beheer nie as jy goed nie verstaan wat in jou gebeur in jou verhoudinge in om in jou lewe in jou werk om jou en of in die land of en wat gaan kyk bietjie hoe veel keer raak jy ontstel as jy dit nie verstaan nie in dalk is die waarheid God wil nie hê Jy moet seker genoeg verstaan nie. <laughs> God wat dalk hé in sy jaloerse liefde dat jy hom net moet vertrou. En dat jy moenie kan sê hy wag vir daai woorde wat jy net vir hom moet sê. Jy is my vader, ek vertrou u. Jesus is u se Here, ek glo u. Here, u is net God afgestaandie wat jy aangaan nie. En hy wag. Hy wag vir daai woorde want hy geniet daai woorde. Dit is wel vrygemaak het dat hy sweet so sal sê en hy weet wat almal in die hemel sê wat wat die volheid van hom sien in die hemel maar hy wag vir daai kind wat hierdie situasie gaan wat ten spyte van hy situasie ten spyte van hy verwarring gaan sê Here U is net goed U is die beste al verstaan ek niks wat nou hier aangaan en ek is ontstel in my hart U is die waarheid U is die heer van my lewe ek sal U dien ek sal my hart nie weg vir ek sal U loof ek sal U aanbid om God te loof in die middel van is nie net om te sê Here ek gee ek gee u weer die beste nie want ek ontsteldes nie maar dat ek wanneer ek ontsteld is moet ek opgewonde wees oor die Here want loof sit daar's emosie met loof. Uh, halleluja, halal ja, het te doen met verspot ver lief wees, uitbundig wees teenoor Jehovah. Ja, die laaste ja van Halleluja. Die ja het te doen met die Hebreërs Jehovah en daai halal dis nie die ha, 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 nie daai halal nie dit doen met die presiese woord wat hierdie uitspindige uitbindige uh, uh, emosionele uitbarsting van lof gaan kyk 'n bietjie wat beteken haleluja en jou haleluja wanneer jy 'n ander uitbindige ding het hier binne wat wil uitbars van <coughs> frustrasie of van onsteltenis of van wat. En die Here sê wanneer jy daai in die middel van daai uitbarsting wat hier wil plaasvind in 'n verkeerde rigting moet ek nie so maak nie. Moet ek hy uitbarsting hê van lof. Dit gaan nie saamwerk nie. Dit gaan nie saamwerk nie tensy dit van uit twee verskillende bronne is. Hier is 'n uitbarsting wat in jou siel gebeur. Maar weet jy daar's 'n ander vulkaan wat in jou gees is. En vanuit jou gees, al voel jy hierdie vulkaan wat gaan ontplof hier in jou siel, in jou emosies van ontsteltenis en van wat ook al. Vanuit jou gees kan hierdie ontploffing van lof wees. Wat amper soos wat jy hier soos hier soos hier so 'n groep en hulle is ontstel oor iets en hierso kom hierdie ander groep in en hulle is opgewonde as jy dink dit pas nou glad nie. Dit pas nou glad nie. Jy weet, hierdie groep is nou maar stil, want hierdie ouens is onsteld, maar my broer, my sussie, wanneer jou siel en jou vlees onsteld is, moenie dat jou gees stil bly Moe nie. Moenie besluit dat jou gees moet nou stil bly nie, omdat hulle my siel so onsteld is. Dis in daai oomblik wat my gees moet jubel. En daai geraas van daai haleluja vanuit jou gees moet harder word as die onsteltenis in jou siel. Die haleluja uit jou gees moet harder word. Moet meer uitbundig verspot word. Wanneer jou siel, wanneer jou siel in ontstelness wil tantrum gooi. So hierdie manne sê vir Jesus, hierdie vrouens het ons ontstel. Want hulle het gesê dat Jesus het opgestaan. <laughs> sê hulle vir een wat voor hulle is wat opgestaan het. Hallo. Zo so my broer, my sussie. Mag God jou help dat jy jou onsteltenis bytekeer. Wanneer jy moeg vir alles is of aan die geïriteerd is, of wanneer jy frustreerd is, of wanneer jy negatief wil raak of wanneer jy hoe ook al wil raak, man. Mag die Here vir veel mense stier. Ek seën jou met mense wat jou mag ontstel met die waarheid. In Jesus naam. Hm. Laat moet dit nou nie vir my terugstuur nie. Maar, maar, hey, hey, hey. Ek hey, hey, hey. dink nou net as dit nie met daai manne gebeur het nie. En daai vrou ons het nie met hulle gepraat. En hulle het nie van uit dit begin praat, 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 praat sodat Jesus nie opgedag het. En hulle het hierdie ontsaglike voorreg gehad het hierdie twee manne wat Jesus met miljoene ander nie gedoen het nie. En dat hy opgedag het in hulle gesprek. Was dit dan nie ontsaglik spesiaal? dat Jesus na sy opstanding opdrag in hierdie twee mans se gesprek. Wat 'n awesome voorreg was dit vir daai twee. Ek vra, wat 'n awesome voorreg en hoe spesiaal kan dit wees as God opdrag in jou gesprekke? Om jy oor die woord 'n antwoord soek by God oor wat God wil doen. Halleluja. Dit suk hom julle so ontzaglik excited hier sit. Ek sien dit op die gesigte elke Sondag. Dit is jy weet. En en hoe verder ons in die preek ingaan, hoe meer helder die die, die oë en die gesig op, jy weet van. Ja, agterswommelig. Pieter was dit nou jaloer wat hy gister gesê ja. Dit, hy het, ja. Wat het jy daai oomie gedoen as hy nou gevoel het die preek is lank genoeg? Want hy hy het so begin karring aan sê o los jy of iets. Jy dom nie. Ag, maar besef dit is ek en maar van ons moet almens sien op daai oomblik. <laughs> nee, haleluja. Maak jou verwagting suiwer wees in die Here. Amen. En ek sien my broer, my sussie wat in die woord inklim. Partykeer <laughs> ek kan jou nou weet dit gesê nie, maar eers gaan die waarheid gaan jou partykeer nie eers bevry maak nie. Dit gaan jou eers hoe maaks jy hulle? dan gaan jy eers vies maak en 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 dat jy mislik voel. Baie kere wanneer jy in die vlees is en jy absoluut die waarheid nodig het, gaan die waarheid jou eers mislik laat voel. Dit gaan vir jou, jy gaan mislik voel oor die waarheid. En dan wanneer jy dit vat en assimileer en praat daaroor en jy die frustrasie van die mislikheid, die mislike gevoel kan werk dat vlees moet nou hierdie ding uitwerk en vlees wil nie waarheid hoor nie. Weet jy toe jy klein was? Seker nie weet net ek. Toe jy klein was, as jy as jy weet jy het iets verkeerds gedoen, maar maar as ons net daai ding kan oorkry. Jy weet as dit nou net kan verbywys. Maar jy voel soms so daal misluk, jy weet hierdie gesprek wag. Hierdie gesprek wag met jou pa of met jou ma oog, en Ek weet seker my ma gee oordeel dis kom ek lank preek want my ma kom lank preek. Ehm um, jy weet. <laughs> so julle moet maar seker maak ek deel daarmee nê. Nee. Goed. Ag as ek wag vir daai een wat gaan kom. Jy weet dit my pa gaan so so 6 uh, sinne sê en ons gaan <clears throat> ons gaan 'n sekere aksie uitoefen wat ek so om hom gaan hol terwyl hy eet sodat dit sagter is en dan, dan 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 sien dit werk nogal. Ehm um, dat hy Pakistan nie te hard was nie. Maar in elk geval. Maar moeder. O oh, haleluja. Nee, dit gaan nie 5 minute wees nie. Dit gaan ten minste 'n uur wees. Haleluja. Hoe het ek daarbye uitgekom? Stefan nigter alleen weet. Ons praat. Jy weet so so ek moes eintlik al hoe meer opgewonde geword het om um, oor my ma se preek na die einde toe. Seeker om dit eenders kant toe staan of ek weet nie hoekom nie. <laughs> opgewonde. So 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 jy sien veronderstelling wanneer jy die waarheid hoor wanneer ons preek. Al hoe meer te Jesus. Is jy is, is, is jy met my? Jy moet gloof hê, jy moet dink aan die, daar gaan 'n einde aan die preek kom, dan word jy al hoe meer opgewonde. Is dit is dit reg? Goed. Halleluja. Kom ons kyk met wie gaan dit werk? Kom ons kyk met wie gaan dit werk. Nee, asseblief, asseblief. Wat sê hulle dan hier so ver 25? Na? En hy sê vir hulle: "O onverstandiges met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het." Baie keer verstaan ek nie onverstandiges omdat ek traag was om te glo soos 'n kind. As ek net glo soos 'n kind, maar nie soos 'n volwassene alles wil verstaan nie. Baie kere is die onverstandigheid, die die ander woord vir dit is stupidheid. Die stupidheid wat ek kan openbaar is omdat ek nie soos 'n kind net eenvoudig geglo het wat die profete gesê het. Nie net eenvoudig geglo het wat sê die woord sê nie. Wat sê die woord? Ek ek, ek hoe kan ek dit as 'n kind net eenvoudig vat? Want dan gaan ek nie onverstandig wees nie wanneer ek in my frustrasies kom nie. Dan gaan ek nie veronverstandig, dan gaan ek nie stupid wees en super dinge sê en super dinge besluit en stupid dinge wanneer ek in 'n in 'n in 'n turmoil is. Jy moet sê mens nooit iets stupid wanneer jy met jou vrou stry nie. Jy het daar agter gekom. Sy verstaan dit net verkeerd. Ek dink hier is almal gekry nie van enige man. Julle mos sê ek's verkeerd. Ja. Yeah. <laughs> wat wil ek sê? Ag my broer, my sussie. O, onverstandiges met harte wat traag is om te glo alles wat die, wat God sê. My hart kan nie, jou hart kan nie traag wees om die woord te glo nie. Jy kan nie wanneer ons, jy <laughs> sien met iemand nie met my kinders nie, met ander kinders het gesien. Het wanneer jy wanneer ons hier's anders te kyk en hier's anders te doen dan dit alles is orait en ons moet 'n bietjie woord lees. Ja. Ja, dan staan daar so opgewondenheid op, né? Ehm. Um, OK. Ja. Laat ons souwens in Jesus naam glo ons dat dit so sal wees in die toekoms ook. Maar mag ons nie traag wees dat daar iets so oor mense kom wanneer jy bietjie bietjie dieper met die woord aangaan of bietjie verder lees of daai ding van wat ek gesê het dat ek nog gaan doen, maar ek wag net dat hier meer mense is in okay, hierdie ek beswaar moet die 19 gaan vat en dan gaan ek hom lees maar ek gaan hom so stadig lees dat hy diep insink. Dan kyk ons hoeveel vlees manifesteer. <lacht> <Lekker>. <lacht> ja. ja, maar mag ons nie onverstandig wees deur traag te wees om die woord te glo nie. Dit as ek nie traag is nie, dan dan is dit soos in Ja, ek hoor wat hy sê. Ek hoor. Ek hoor wat jy sê. Ja. Of ek is gereed. Daar's 'n alertness in my wanneer ek hierdie woord hoor. Julle, ek het dit al genoem so van in Roemenië, net na die val van kommunisme, wat wat ek by daai kerk staan en daai ouens en hoe daai jong manne, jong dames, ehm um, en dit is 'n jeugdiens, 'n jeugkonferensie ding, maar hoe hulle hulle Bybels vas, ek sal nooit die prentjie vergeet oor hoe hulle hulle Bybels vashou. Dat jy kan sien hoe daai man, hoe daai jong kind, daai Bybel vashou asof dit is die kosbaarste ding wat ek ooit sou kon doen. Maar hoe hy daai Bybel vas, hoe sy daai Bybel vashou, daai tieners. met die besef van ek hou dit vas waarvoor my oupa vermoor is. Ek hou dit vas waarvoor mense gely, waarvoor mense gemartel is. Het ek hier in my hand. En die En in Roemenië die die volgende 10 12 jaar wat ek seker ek hier aan is vir 7 8 keer in Roemenië was sien toe, en sien hoe al hoe meer dit blassei raak soos in die weste. En ander antset. Bybel is, is nie eens daar nie, wat ook al, maar maar so nooit ek het in my lewe nog nie gesien in 'n lig lich, liggaamlike in 'n liggaamshouding in 'n body language van so 'n appreciation en 'n respek vir God se woord so wat ek gesien het by daai jong mense net na die val van kommunisme wat ons uh, evangelisasie gedoen het in Romania nie. That's It amazing. It's amazing. Laat ons nie traag wees met die woord. Laat ons nie traag wees om die woord te ontvang en te vat nie. Want dis wanneer ek stupids. Stupid is lyk te maak. Waar Jesus sê julle onverstandiges. Onverstandiges harte wat traag is om te glo wat wat die profete gesê het, moes die Christus nie hierdie dinge moes die Christus nie hierdie dinge lei in in sy heerlikheid ingaan nie. Was dit nie wat moes gebeur het nie? Ek dink ek gaan nou nie met traagheid daar stop nie, maar ja. My vraag is net vra 'n vraag. Is hierdie volgens die wil van God? Is hierdie ding in my lewe volgens wat God beplan het? Ja of nee. Maar met daai vraagteken, met daai frustrasie eer nie die frustrasie maar eer die woord in die midde van jou frustrasie. Moenie moeg word, moenie traag word om God se woord te glo wanneer jy gefrustreerd is. Wanneer God nie uitwerk soos wat jy wil hê dit moet uitwerk, wanneer jy dit nie ver, nie nie die logika van dinge nie verstaan wat in jou lewe of in jou verhouding of in jou toekoms gaan gebeur nie. As jy in daai plek is, moed, don't dump your faith. Moenie traag word moe nie. Moenie traag Dit sien dat jy nie meer glo nie, maar jy gaan net so in 'n loutjie in. Jy weet, jy was warm? Jy was koud. En onthou daai Loutidsee, uh was hy warm of was hy maar koud? Want om jy lou is, gaan ek jou uit jou mond uitspoeg, uit my mond uitspoeg. Uh beteken nie jy moet ijskoud vir die Here wees nie. Daai warm of koud, jy weet waaroor we dit gegaan het, né? Loutidsee het 'n het 'n fonteingat, daar was waar dit hulle water gekry het, daai dorp en jy moes daai water of heeltemal koud of heeltemal warm drink. As jy hom lou gedrink het, dan gaan jy siek word. En vir hierdie gemeente in Loudseë sê Jesus was hy maar warm of was hy maar koud, maar omdat jy lou is, gaan ek jou uit jou mond, my mond uitspoeg. Almal moet presies verstaan wat hy bedoel het. Jy kan jouself in so 'n 'n posisie sit dat jy jou eie lewe dit jy jouself siek maak met jou louheid wat eintlik vir hulle sê. Jy kan jouself siek maak met jou eie louheid en daai louheid het te doen met traag. Jy is nie 'n rebel hier nie. Jy is, jy het nie teruggestaan nie. Jy het nie jy het doen nie 'n klomp sondes nie. Ons is net 'n bietjie traag met die woord. Traag in ons verhouding met God. Traag. Ons kan baie energie van met sekere ander goed, maar ons is 'n bietjie traag met Ons gaan nie mee wees nie in Jesus. Naam want ons gaan verstaan wie is die opgestane Christus wat saam met ons wandel. Wie is hierdie opgestane Christus wat saam met ons wandel? Amen. Amen. Nee, dit raak nie so om amen te sê nie. Amen. Halleluja. Goed. En toe hulle nou verstaan het wie hy was, vers 35. Toe is hulle oë oop en hulle het hom erken nadat hy wat het aangedring dat hy by hulle bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank en hy breek dit en gee dit aan hulle. Ek probeer my, my sus al verstaan jy nie wat God doen nie. Al is daar frustrasie, asseblief. Always invite him into everything that you do every day. Laat God welkom wees elke dag in dit wat jy doen. En in daai Net af waar julle saam eet, net af waar hulle saam eet en toe hy dank in daai gewone saam wees, gaan hulle oë oop en hulle sien wie's met hulle. Sommige op so 'n gewone manier wil God erns gaan jy net met 'n skok besef hoe God met jou is en wat hy doen. En sal jy hom herken op 'n baie eenvoudige manier waar jy sommer daar met hom is. Daar met hom wees daam met hom saam met hom sit en eet. Jul is met my. En die eerste van alles en hy het die gebreekene het hulle gegee en hulle oë is geopen en hulle het hom herken en hy het hulle en hy het uit, uit hulle gesig verdwyn. Hmm. Die woonaktuele hom herken, boem, daar verdwyn hy. Wauw. Hou mekaarig maar onmiddellik dit wat hulle met God beleef het het hulle gehardloop. Hulle sê vir mekaar: "Was ons hart nie brandende in ons toe hy met ons op die pad gepraat het nie." Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na hierdie sel in vertel hulle. Vertel in feite al die se po signorissimi. Dit wat jy met God beleef, as jy regtig met God 'n belewenis het, jy sal kyk na jou lewe wanneer jy regtig met God ontmoet, sal daar iets in jou opstaan dat jy dadelik wil kan vertel dat jy dadelik van God wil praat dat jy dadelik iets wil deel van die woord as daar nie 'n ding is wat in jou opstaan om te wil deel oor die woord of wil deel oor God dan moet jy vra dat die Here sal opdaag en dat jy of dat jy hom sal sien want hy is heel mond te klaar daar maar jy sien hom nie jy sien hom nie jy sien nie God in jou lewe Op styre manier as jy hom regtig sal sien, sal daar in jou iets wees wat opstaan en mense wil vertel van wie Jesus is en wat hy doen in jou lewe. God wil homself so aan jou bekend stel, maar praat saam met hom. Sê vir jou bieman, praat saam. Halleluja. OK. Ek los dit binne vir 36. Interessant en terwyl hulle, almal sê terwyl hulle. Terwyl hulle hieroor praat. Terwyl hulle praat oor wat gebeur het. Terwyl hierdie ouens getuig, terwyl hierdie ouens getuig oor hoe God in 'n 'n uh, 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 hoe God met hulle was en wat God gesê het, terwyl hulle hieroor praat, staan Jesus self in hulle midde en sê vir hulle vrede vir julle. My broer, ek sê daarmee af God wil opdaag in jou gesprekke. Hy het opgedag in daai gesprek dis 'nigte twee manne en toe daai twee manne gaan praat toe hy opgedag in daardie gesprek waar hulle besig was om te praat oor hom ek seën jou dat jy dat God sal opdag in jou gesprekke want jy en mense saam oor hom praat saam ook oor hom praat oor hoe fantasties hy is hallo maar dat hy sal opdag in daai plek die opgestande Christus Here jy is God en daar's niemand soos U nie Ag Here en dankie dat al is ons baie keer in frustrasie, baie keer in verwarring, baie keer soek ons U op 'n plek waar U glad nie gaan wees nie. Here nog steeds as U genade so groot oor ons. Dat U seker maak dat ons U sal kan sien. Here ons wil nie die lewende soop by die dooies nie. Here God ons wil verstaan dat ons Vlees is dood saam met u aan die kruis, die gekruisigde Christus. Dat my vlees saam met Christus gekruisig. Maar vanuit my gees leef u, die opgestane Christus. U is die opstanding in die lewe. U is die een wat vir my lewe gee, Here. My Here God, wanneer daar frustrasie in my werk. Bid ek Here vir elmal van ons dat ons nie u sal uitskuif, dat ons in ons frustrasie dat dit nie vir ons moontlik is om u te sien nie Here. Maar Here, al is dit dat ons vlees verstreerd moet raak met die waarheid. Here, help ons om deur daardie frustrasie te beweeg wanneer ons vlees verstreerd is, wanneer ons vlees nie verstaan wanneer ons natuurlike mens nie die dinge verstaan wat gebeur nie. Dat ons nie sal stop in daardie frustrasie nie, Here, maar dat ons U sal soek ten spyte van frustrasie. Ons eer U daarvoor Vader God dat U net 'n werk in ons doen. Kom en doen 'n werk in ons Here, waar frustrasie vir ons sal werk. Soos die skepping wat geonderwerf is aan frustrasie tot die manifestering van die seëns van God. Here dat ons in frustrasies in gebed in gebed dit sal dra wat eintlik vanuit U hart uitkom. En dat ons nie sal aborteer van ons verstreurd voel. Nie. Maar dit ons sal verstaan soveel van dit wat frustrasie is ons omdat daar 'n verwagting is vir 'n geboorte. Dankie dat u ons help daarmee. Here, gee vir ons u perspektief. Ons vra dit in Jesus naam. Ja, die naam van die Here. Amen.